Goeiedag almal. Ek is Mani van Bloemfontein. Dit is vandag Dinsdag, die 30ste Julie 2024. Ons doen die nuus in kollig en verskeie koerante word weer eens net kortliks weergegee. En ons hoofopskrifte vandag sê: Goud vir SA in spele, Tatiana is ons trots. Die voorblad van die Burger lyk so: Tatiana, pure goud. Zuma het homself uit ANC geskors. Heerlik, Hadderly, eerste medalje ooit vir SA in bergfiets. Die voorblad van die Beeld: Charlie 43, tree binnenkort leaks af in Waterberge. Moord op Kalinenhoeve, verdagte sê hy wil borgtog hê. Items in sy besit, nes wat geroof is. Die voorblad van die Volksblad: Dirk Kok, almal se pel vir sy passie en Reymaart onthou. Vyf grysspelers die naweek in hulle laaste skole wedstryd. ANC skors Zuma, die einde is nog lank nie in sig nie. Tatiana doen dit weer. Sentrum vir uitnemendheid glo nie prioriteit. Top medici waai by geneeskunde skool. Suid-Afrika se Tatiana Smith het gisteraand in Parys La Défense Arena die goue medalje in die 100 meter borsslag vir vroue op die Olimpiese Spele verower. Die verdedigende Olimpiese kampioen in die 200 meter borsslag wat 3 jaar gelede op die vorige spele in Tokio, Japan, as Tatiana Skoenmaker die silwer medalje in die 100 meter item gewen het, het danksy 'n sterk eindpoging net gewen met 'n tyd van 1 minuut 05 sekondes. Sy was met die omdraaislag na 50 meter nog in die 4de plek, maar haar veggees het haar gehelp om nie paniekerig te word nie, maar aan te hou en alles te gee. China se Quinten Tang was tweede met 1.05.45 sekondes, met Mona McSherry van Ierland derde in 1.05.96. Die oorwinning sal die 27-jarige swemmer van Pretoria se selfvertroue in die 200 meter borsslag 'n stewige hupstoot gee. Tans wil ek net die ervaring van my laaste Olimpiese spele geniet. Ek swem vir my familie en vir die meeste mense van Suid-Afrika, het sy gesê. Smith, wat nou met 3 Olimpiese medaljes spog, was baie emosioneel op die seremonie. Baie geluk aan Tatiana. Die spesiale ondersoekeenheid wil ondersoek instel na die beweerde verdwyning van miljoene rande by die Nasionale Vervaardigingsfonds. Nexus Forensic Services het leidens 'n verslag bevind dat 'n plaas in Nissan Navara en ander luukse voertuie gekoop met geld wat bedoel was om arm gemeenskappe op te hef en dat daar nie rekenskap gegee kan word van miljoene rande nie, het die koerante berig. Bewyse is glo gevind van bedrog en maatskappye wat nie dienste gelewer het nie, hoewel hulle daarvoor betaal is. President Cyril Ramaphosa sê sy regering is besig om die probleme met die Zondo-kommissie van ondersoek na staatskaping geïdentifiseer het, reg te stel. Deel daarvan is die wetsontwerp op openbare verkrygings wat hy verlede week bekragtig het. Ramaphosa het gister in sy weeklikse nuusbrief geskryf: die wetsontwerp is nog 'n belangrike stap om te verseker dat openbare geld aangewend word waarvoor dit bedoel is. Professor Asha Malan, hoof van vaskulêre chirurgie en die enigste vaskulêre staatschirurg in Sentraal Suid-Afrika, is nou in 'n private praktyk by die Life Rose Park Hospitaal in Bloemfontein. Ander twee top medici wat bedank het, is professor Nadia Ahmed en professor Edwin Turton. Ahmed was hoof van waaksorg. Sy is reeds einde Junie weg vir 'n pos in die Wes-Kaap. Turton was hoof van narkose. Hy verlaat die pos einde September vir 'n pos in Duitsland. Die koerant het verneem uit betroubare bronne: die drie het almal hulle eie redes waarom hulle loop, maar 'n voortdurende gebrek aan voorraad, dienste en ondersteuning van die staat se kant af bemoeilik sake vir alle medici. 'n Meerkubaanse benadering van primêre gesondheidsorg word gevolg en niemand word toegelaat om 'n sentrum vir uitnemendheid te skep, is aan die koerante vertel. Hoewel Kusato egter die hoop uitgespreek het dat oud-president Jacob Zuma se skorsing uit die ANC 'n einde bring aan 'n tydperk van vernedering, skande en verraad, meen politieke kenners die einde van die kwessie het nog lank nie aangebreek nie. Zuma sal die appelproses volg en die kennis gebruik om sake so lank as moontlik tot sy eie voordeel uit te rek. 'n Vrystaatse prokureur wat glo nie verskyningsreg in die Hooggeregshof gehad het nie, sal na verwagting vroeg in September in die Landdroshof in Harrismith verskyn. Die 45-jarige prokureur
sal op 3 September op aanklag van regsveruiling verskyn, het die Valkan 'n verklaring gesê. Die prokureur het in 2020 vir 2 beskuldiges in Landroshof in Harrismith opgetree. Die verhoor is daarna na die Hooggeregs oorgeplaas, waarop die staatsaanklaer in 2021 hierdie prokureur se optrede in die hof bevraagteken het. Dit is daarna bevestig dat hy nie aan die vereistes voldoen het om as sodanig gekwalifiseer te wees om in die Hooggeregshof te verskyn nie. Vrystaters en Noord-Kaapenaars kan van dese week minstens bedags 'n blaaskans van die buitene koue kry, voordat temperature die naweek weer gaan daal. Die Suid-Afrikaanse Weerdiens se weerkantoor in Bloemfontein het gister gesê 'n frontale stelsel wat die naweek oor die Vrystaat beweeg het, het die kook so skerp laat daal. Môre is daar 'n moontlikheid van ligte reën oor die sentrale en oostelike dele van die Vrystaat en donderdag is daar 'n groot kans op reën oor die grootste deel van die provinsie. Geen sneeuval word egter vir die res van die week in die Vrystaat of die Noord-Kaap verwag nie. Temperature in Noordwes kan ook teen vandag begin styg voordat die naweek sal sak. Volgens die Weerdiens het Sutherland in die Noord-Kaap Sondag die laagste maksimum temperatuur in die land aangeteken, naamlik 3,8 grade Celsius. Die Buffelsfontein weerstasie naby Multino in die Noordoos-Kaap het die laagste minimum temperatuur van minus 10 aangeteken. Gaitan McKenzie, minister van sport, kuns en kultuur, het geen obsessie om die name van dorpe en strate te verander nie, veral as daar groter kwessies is wat aandag verg. Hy Sondag so gereageer op 'n navraag van die koerante oor die voorgestelde naamverandering van 4 Oos-Kaapse dorpe, waaronder Graaf-Reinet en Nieuw-Bethesda. McKenzie het skriftelik aan die koerante gesê, daar is nie genoeg bewyse voorgelê om naamsveranderinge te regverdig nie. Die 95 Libiese burgers, wat op 'n vermeende militêre opleidingsbasis by Witrivier in Mpumalanga in hegtenis geneem is, het gister in die Landroshof verskyn op aanklagte van onder meer die oortreding van immigrasiewetgewing. Die beskuldiges het sonder regsverteenwoordiging verskyn. Daar was ook geen tolk vir die Arabies sprekende mense nie. Die saak is tot 5 Augustus uitgestel om 'n Arabies sprekende tolk te bekom en die beskuldigdes die geleentheid te gee om regsverteenwoordiging te kry. Polisie se intelligensiedienste het vroeër inligting ontvang dat 'n militêre basis op 'n plaas tussen Witrivier en Masoyi bedryf word. Hulle het Vrydag op die plaas toegeslaan en die 95 Libiërs in hegtenis geneem. Die Pumas het Sondag 'n effense opskudding gesorg deur Griquas met 66-26 te wen in die Mbombela Stadion. In verlede jaar se Karibeker reeks het die Pumas teen die Haie in Durban met 12-19 en later in Mbombela met 22-24 verloor. In die halfeindronde het die Pumas die Haie in Durban met 26-20 geklop. Dan gaan ons oor na skole rugby. Die Hoërskool Dr. E.G. Jansen is die enigste oorblywende onoorwonde span in die Noordval reeks se bekerafdeling nadat hy die Hoërskool Rustenburg Saterdag met 48-21 gewen het. Die Hoërskool Noordheuwel het die enigste ander onoorwonde span oor die naweekse spel, die Hoërskool Waterkloof, met goeie rugby getroef om teen verwagting die boottoon met 53-32 te wen. Die Hoërskool Garsfontein het 'n droogte van 6 jaar in die doodsnikke teen die Hoërskool Monument beëindig in sy sege met 32-28 in Kreeusdorp. Nelspruit se Rhinos het die indrukkende spelpyl na afloop van die Julie skoolvakansie voortgesit toe die Hoërskool Menlo Park met 32-28 geklop het, terwyl Help Mekaar College amok gemaak het teen Hoërskool Marie Viljoen van Alberton in sy oortuigende wen met 62-24. Die 37-jarige Djokovic, eerste gekeer, het op 'n snikkere middag op die Philippe Chatrivierbaan, die hoofbaan van Roland Garros, maklik met die 14-malige Franse kampioen afgereken. Die telling was 6-1 en 6-4, anders as met Grand Slam toernooie soos die Franse Ope, Wimbledon en die Amerikaanse Ope, waar die wenner in die Olimpiese toernooi bepaal uit die beste van 3 stelle en nie 5 nie. Nadal, wat die laaste ruk erg deur beserings geteister is, het nooit werklik enige gevaar vir Djokovic, 'n 3-malige kampioen, op die rooi kleibane ingehou nie. Advertensie van Netwerk 24, teken in vir R119 per maand en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkie for you, is welkom om vir Dian of Susan by 082-390-3339 te kontak. Hulle sal jou voertuig se registrasie namens jou behartig. Advertensie van Hey by Baleen. Ons weerberig vir die streek, Maikeng 322,
Rustenburg 422, Pretoria 422, Johannesburg 121, Vereniging -220, Sasolburg -120, Potchefstroom -423, Kroonstad -119, Klerksdorp -323, Vryburg -422, Kuruman -320, Appington 219, Bosmansburg -318, Kimberley -518, Bloemfontein -618, Welkom -420, Bethlehem -618, Harrismith -217, Vicksburg -817, Fourie-Smith -616, Prieska 217, Victoria Wes -310, De Aar -314, Koelsberg -411, Alawal Noord -615, Barkley Oos -312, Mthatha 118, Mbombela 1022, Emalahleni 420, Polokwane 822, Messina 1227, Springbok 213, Kalvinia -313, Sutherland -7 en -9, Kaapstad 914, George 614, Beaufort Wes 113, Oudtshoorn 515, Kapera 717, Maganda 314, Kraddock -213, Graaf-Reinet -213, Oos-London 819, Durban 922, Ladysmith 21. Osaka-nuus vir die dag: die rand verhandel teen R18.47 teenoor die Amerikaanse dollar. Die euro verhandel teen R19.98. 'n Pond kos R23.74. Die prys van goud is $2,378 per fyn ons. Die prys van Brent-olie is $79.50. Dis al vir vandag. Onthou om te like en om te deel en onthou om te subscribe op my kanaal. 'N Aangename dag vir julle.